Die Caledonse ikoon Errol Tobias, ons land se heel eerste breinspringbok rugbyspeler, het 40 jaar gelede vir die laaste keer die springboktrui oor sy kop getrek. Ek wens dat ek in sy toks kon speel, maar die naaste wat ek aan kan kom, is om vandag vir hom te kom kuier. Kom, laat ons praat. Wat onthou jy van die eerste keer toe jy die boktrui oor jou kop getrek het? Wel, die oproep was vir my die alles. Daar was toe al syne in die lig dat ek Springbok groep sal kry en ons het maar gesit en wag. Dok Kruiven het my die donderdag geskakel om te sê, daar mag dalk 'n groot Kersfees geskenk vir jou hierdie jaar wees. En daardie saterdag aan met die verkiesing van die span, was ons hier in dieselfde sitkamer, opgewonde, Caledon het opgeruk en toe kom daardie oproep deur van oom Alex Kellerman. Hy het gesê, hallo, ek het gesê, dis Errol Tobias wat jy praat. Hy sê, toe ja, is goed, jy's die man wat ons soek. Dok Kruiven wil met jou praat. En toe hoor ek Dok se stem. Na een grote, jy's gekeer vir Suid-Afrika. En hoe sou jy sê, het jou lewe verander nadat jy 'n Springbok geword het? Ja, dit was 'n ongelooflike verandering. Hulle sê altyd, jy raak volksbesit. Ek het onthou, vandat ek uit my huis het gegaan het die volgende oggend, oral waar ek gekom en gegaan het, moes ek praat. Dok het ook vir my so gewaarsku, jy sal praat nou tot jou tong afval, want jy is die eerste. Wat is die eerste trui wat jy vir jou besoekers wys? Wel, die wit trui. Teen Ierland in 1981. Ja, en het is die eerste trui wat ek my eerste wedstrijd op Suid-Amerikaanse bodem gespeel. Einde 1980. Ja. Die eerste drie gedruk aan hierdie trui van Suid-Afrikaanse Berman van Kleer. Junie 1984. Ja. En dan natuurlik die Protea trui, daar die veelberigte wedstrijd dat ons met 1 punt verloor het in Engeland. Maar is het ook nog so dat in daai tyd, toe jy oor see was, was jy jou spanmaat se gelyke. Wat spanmaats moet 'n mens seker sê en dan terug in Suid-Afrika was jy weet in volle bewus daarvan dat jy 'n brein man is. Baie, baie eenaardig. Jy voel het eindelijk dat wanneer jy land in Suid-Afrika. As jy daar terug is, dan sien 'n ou duidelik die skeiding. Dit is net 'n ander lewe in die buiteland gewees op daardie tydstip. En dit wat ons gehoop het voor, daardie voorreg het die manne vandag om spontaan te kan leef onder mekaar. Want dis wat gebeur het in die buiteland. En dan kon jy agterkom as ons hier land, dat dieselfde persoon is nie meer so spontaan met jou nie. Wat beskou jy as die ultimate hoogtepunt vir jou in jou rugbyloopbaan? Die eerste een is toe ek verkies was tot die Springbokke. Maar voor dit het ek so 'n fantastiese wedstryd gespeel, die hoofvoorwedstryd van die vierde toets, die Lewis Springbokke. En toe ons wedstryd klaar was, toe staan die stadion plus minus 70,000 toeskouers staan op en hulle begin hande te klap en hulle chant, "We want Errol, we want Errol." Dit was vir my ongelooflik. Toe draf die Springbokke op en hulle verloor daardie vierde toets. En daai selfde 70,000 wat vir my gechant het, begin die Springbokke te boel. En toe chant hulle weer, "We want Errol, we want Errol." En onthou, Suid-Afrika se goue seun Naas was die loskakel in daardie wedstryd. En toe kom Dok Kruiven se woorde aan my deur, "As jy jou bewys in die Springbokspan, of vir Suid-Afrika op die hoogste vlak, dan sal die volk sal praat." En hierdie keer dus nie. En as jy dink aan hoogtepunte in jou lewe buite rugby? Dit sal seker onregverdig wees as indien ek nie my vrou noem in die eerste huwelikheid nie, Sandra. Maar die ultimate hoogtepunt was toe ek begin werk het in die kerk as 'n leke bediener. Ek kry nou 'n geleentheid om met senior burgers te werk. En dit is so 'n leerkurwe. Maar kom ons praat nou van die laagtepunte wat jy sal ophaal. Toe ek my moeder 3 maande voor ek verkies was tot die Springbokke verloor het. En natuurlik kwam weer die feit dat sy nooit kon sien hoe ek die Springbok 3 kon druk nie. 'n Laagtepunt 1981, die berugte meelbom toer in Nieu-Seeland, was natuurlik toe ek nie 'n toets kon kry vir my land teen die All Blacks nie. En dan die wedstryd waar die Proteas met 1 punt verloor het teen Engeland in die doodsnikke van beseringstyd op Koetsenburg. Daardie wedstryd was 'n laagtepunt. Dit was natuurlik 1984 waar daardie wedstryd gespeel was. En dan, my oom, het jy nou hier, Diskant 70, nuwe liefde gevind. 3 jaar was ek in Ween. Jy het vir my tussendeur bietjie kom versterk, altyd, ek onthou.
Errol staan vast. En je woorden was niet koud verlangd nie. Toen moet ik vrouw Andrea. Ons geniet mekaar ontzettend bij je. Op hierdie stadium kan ik zeggen, die verhouding is bij speciaal. En wat zie je over Errol? Errol is een baie warm persoonlijkheid. Hij is liefdevol. En van mijn kant af kan ik zeggen, ik geniet die verhouding met hem. Dat is altijd iets om uit te zien. Wat anders is het wat je deels dan met je leven doet? Wel, behalve dat ik nou werkverrichting doe voor die koninkrijk als leke prediker, heb ik nou ook een beetje mijn bouwactiviteiten vaarwel geroep. En als ik nu bezig met sport te behoren, zoals rugby treien, die sportrokjes, die kiddies t-shirts, ja, dan is ik dagelijks ook bezig bij Dassies Fontein met mijn autobiografie, wat een soort van, zoals ik zal zeggen, een hit is. Mensen is opgewonden en is tot mijn verbazing hoe min mensen rarig al die feiten van mij het, maar hoe die autobiografie hulle kan helpen om richting te krijgen en rarig die Errol Tobias karakter in diepte te kan bestuderen.